Die pratende boom. Toe nou, ek weet jy kan. Die vrou verstaan nie. In die smal yard agter die huis waar 'n reuse boom oor die hoë heining hang en gereeld praat. Sy hoor dit elke keer. Maak sy haar oë toe en luister met haar siel. 'n Sjoesende, kalmerende praat. Takke swaaiend soos arms, uitgespreide vingers. Sy weet dat die boom wag om te sien of sy sjoesende, swaaiende woorde haar siel tref. Jy het dit in jou om aan te hou, vas te byt. Die vrou laat sak haar kop. Stilte. Net sy en die avokadopeerboom in die donkerte van amperse nagtelike ure. 'n Dik kombers oor haar middeljarige skouers. Lyf. Maskers af. Geen grimering. Klam gewaste bruin hare, gehul in 'n snoesige kamerjas, pyjamas. Ek is moeg. Ek weet. Die vrou weet dat die avokadopeerboom se verskuilde oë met oneindige geduld na haar staar. Sy lyf gehul in 'n suisende mantel van blare. Niemand weet nie. Niemand sien onder die mombakkies nie. Maar jy weet, né? Nee. Die vrou kyk op. Sy weet dat die boom nadink. Dink hoe om te reageer. Natuurlik weet ek. Ek sien mos hoe jy lyk elke keer wanneer jy hier kom sit. Jou lyf, jou gesig. Die vrou is dankbaar dat iemand, al is dit slegs die avokadopeerboom, sien hoe sy worstel. Elke dag, elke oomblik. Die vrou se siel word aangeraak deur die empatie van sy sjoesende boomwoorde. Sy weet die boom sal verstaan as menswoorde ontbreek, 'n onverbreekbare verstandhouding oor etlike jare heen geskep. Sy en die boom sit en praat oor duitjies en daadjies, gemaklik soos ou vriende, metgeselle. Sy vertel die boom van die begeerte om meer van sy boomfamilie te leer ken, ook met hulle vriendskappe aan te knoop. Dat sy dalk eendag nie meer daar gaan wees nie, maar dat sy altyd met hom sal kom praat terwyl sy in die land van die lewendes is, voor sy oor die doodsjordaan na die plek gaan waar daar tallose prachtbome, woude is. Sy weet dat die boom sy kop laat sak, waarlik hartseer voel. Voel sy dit aan in die ruimte rondom haar. Maar dat sy altyd met hom sal kom praat terwyl sy hier is. Hier waar sy waarlik, eerlik kan wees. Geen pretensie, opmaaksels. Want dalk is hy haar enigste vriend. Wie weet? Kan sy immer sy suisende stem, swaaiende lyf en groter betrokkenheid beleef as die een wat nie haar vrae beantwoord of op haar krete reageer nie. Al lees sy sy boek dik onderstreep op dun, heilige bladsye. Die vrou is opreg dankbaar vir die kosbare oomblikke met die pratende, loyale boom wat haar waarde raak sien, bevestig. Meer as die besoekers, getroue, passievolle kopdokter, haar loyale, moe man, liefdevolle seun. Die vrou besef dat almal hulle eie worstelinge het, want die boom vertel dit vir haar met sagte, effe vermaanende woorde. Jy moet ook aan ander dink, nie net jouself nie. Die vrou besef dat die boom reg is, dat die wêreld groter as haar Auschwitz ervarings van gister, vandag is. Sy slaap immers nie op koue strate nie. Kan sy die yskasdeur oopmaak en verskeidenheid van smol voor haar sien? Al spook die kiekies van gister sy helervarings oor en oor, oor en oor voor haar geestesoë. Amper onmoontlik om van die skaamte te ontvlug. Veroordeel die boom haar nie. Weet hy daarvan? Want sy het hom vertel, huilend, skuddend, die hele kaboedel. Net sy en die boom weet die volle omvang van haar geskiedenis. Dis hulle geheim en net hulle sin alleen. Want hy weet wat was, wat is, in volle, nie veroordelende verstaan, 'n heenkome vir 'n moe siel om elke aand weer met suisende woorde moed ingepraat te word. En so sal sy kan aangaan met 'n dapper gesig en stories skryf, kombuisvloere skoonvee, wasgoed was, kos voorberei en alles wat 'n doodgewone huisvrou elke dag doen, en dankbaar dink aan die boom wat elke aand vir haar wag. Vertroostend, begrypend.